Ek lees graag vir julle 'n teksvers uit Filippense 1 van vers 9. Ook bid ek dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling, sodat julle die dinge sal kan onderskei waarop dit werklik aankom. Dan sal julle op die dag wanneer Christus kom, onberispelik en sonder blaam wees. En deur Jesus Christus sal julle geheel en al in die regte verhouding met God wees, tot sy lof en eer. Dirkie Smit, 'n teoloog, skryf hieroor dat saam met perspektief uit die lewe kom prioriteite. Hoe ons na mense en dinge kyk, bepaal wat vir ons gewig dra of nie. Wat en wie ons sien en nie sien nie, het baie te maak met ons prioriteite, met die waarde wat ons aan hulle toeken, of ons het besef of nie. Hy verduidelik dan verder en sê, prioriteite dui letterlik op volgorde, rangorde, voor die ry of ver agter en onopmerklik agter die tou. Dit sê hy is juis die punt. Wie sou omloop en van 'n ander kant af kyk, se volgorde word ook anders. Laaste word eerste. Prioriteit sit nie in waarna gekyk word nie, maar in wie kyk, in wie ons is en waar ons staan. Ek dink dit is ook so in die lewe, en veral so aan die begin van die jaar word ons die geleentheid kry om net effe anders te leer kyk. Want wat laas jaar so gewigtig was, so alles oorheersend, hoef nie meer so te wees nie. Ek dink dit is ook Paulus se punt as hy bid dat ons liefde sal toeneem sodat ons kan onderskei wat regtig saak maak, wat regtig belangrik is. Die vreemde is dat hy sê daarvoor moet ons liefde toeneem. Dit is asof dit oë van liefde is wat perspektief bring en prioriteite verander en ons anders kan laat kyk na alles en almal. Mag ons hierdie uitnodiging ontvang en deel maak van ons lewe. Amen.